Baie sal gesê oor die ANC se nuutverkose top 6 en NUK. Maar daar is nog 'n ANC liggaam wat 'n beduidende rol in die party se aktiwiteite speel. Jacques Broederyk doen verslag. Die ANC se nuwe nasionale werkskomitee is die afgelope naweek in Pretoria verkies. Dit bestaan uit die top 6 lede van die nasionale uitvoerende komitee en 20 ander partylede, asook een verteenwoordiger elk van die jeug, vroue en veterane ligas. Dit is hierdie komitee se taak om die ANC se beleid op grondvlak uit te voer en ook om te verseker dat die party se provinsiale strukture, takke en ander groeperings soos parlementêre kaukusse die nasionale uitvoerende komitee se besluite uitvoer. Die werkskomitee het ook 'n groot invloed op die agenda vir vergaderings van die nasionale uitvoerende komitee. En dit is hier waar president Jacob Zuma voorheen sy invloed gebruik het om pogings te stuit om hom uit die kussings te lig. Die 20 nuwe lede wat die naweek verkies is, sluit in ANC-veterane soos Nkosazana Dlamini Zuma, Lindiwe Sisulu, Naledi Pandor, Jeff Gadebe, Angie Motshekga en Derek Hanekom. Tina Jumaat Petersen, Batabile Dlamini en Barbara Krisi is ook op die lys. 'n Politieke ontleder verbonde aan die Universiteit van Suid-Afrika, professor Dirk Kotse, sê die werkskomitee speel 'n baie belangrike rol en bepaal inderwaarheid die rigting wat die ANC inslaan. Kotse sê dit is juis nou in die nuwe werkskomitee waar Ramaphosa se invloed kan versterk omdat die meerderheid van die lede as sy ondersteuners beskou word. Wat die 20 gekose lede lyk vir my is oorwegend aan die kant van Cyril Ramaphosa. Daar is sekere persone soos byvoorbeeld Nomvula Mokonyane wat ingesluit is. Daar is persone soos natuurlik Dr. Dlamini Zuma wat ook deel daarvan is. Wat dus baie sterk figure is wat nie aan die Ramaphosa kant is nie. Selfs iemand soos Tony Yengeni is ingesluit wat ons nie altyd presies weet waar hy staan nie, maar en wat natuurlik kontroversieel in die algemeen in die ANC is. Maar dit lyk op die oog af asof die oorgrootte of die meerderheid wel die Ramaphosa idees en die Ramaphosa benadering ondersteun.